Pinocchio, Pinocchio. Oud kabouter, jy's 'n stouter. Jy laat jou tog so maklik van en raak dan altyd vreeslik bang. Jou klein galant, wie sy maatjie, plakwoord baadjie. Haar naam is Gina en sy kwaad as hy vir haar dit moeilik maak. Die klein galant, Ag, Gina. Ek is so moeg, tel my op. Ai, nee, wat maak jy? Jy's te swaar, Gina. Ag, toe Pinocchio. Dit ruik heerlik. Nee, ons moet liever loop. Jy weet ons het nie geld om daarvoor te betaal nie. Toe kom nou, man. Hoor jy nie wat ek sê nie? Dankie tog, my kind is lief van jou. Nie te danke nie. Dit was 'n plesier. Is daar iets verkeerd? Eintlik is daar niks verkeerd nie. Ek's net vreeslik honger. Dan moet jy maar saam met my kom en eers kom eet. Regtig? Ja, regtig, ek het jou mos genooi. Kan Gina ook saamkom? Daar's baie kos. Ja. Laat ek die helfte van die goed dra. Nee, wat is nie nodig nie. Toe, ek is baie sterk. Nou ja, as jy dan wil. Nee, jy loop verkeerd. Jy moes by die hoek afgedraai het. My naam is Pinocchio en my maatjie daar agter se naam is Gina. Aangenaam om kennis te maak. Kan ek maar iets vra, meneer? Vra maar. Is dit nog baie Ons is ver? amper daar. Kyk die yslike skoen. O, jy's 'n skoenmaker, né? Nee? Jy's baie oplettend. Ja, ek is 'n skoenmaker. My naam is Django. Nou toe kom maar binne. Die huiseienaar. Wat 'n aangename verrassing. Môre, meneer. Ja, môre, maar vandag betaal jy my die huur of jy's hier uit, verstaan jy? Maar jy weet tog dat ek siek was en niks verdien het nie. Gaan jy alweer nie betaal nie? Toe maar, ek sal betaal. Gee my net 'n paar weke tyd. Dit lyk my jy vergeet ek moet ook lewe en kos koop van die huishuur wat jy my nooit betaal nie. Dis nie so erg nie. Al die ander redes betaal jy tog en buitendien moet jy net 'n klein rukkie wag vir my geld. Kom, Pinocchio en Gina. En hoe lank dink jy gaan ek wag vir my geld as jy elke dag net een paar skoene maak, hè? Goed, ek sal elke dag 2 paar Kyk, daai velle, ek gaan hulle verkoop. Ouma, die velle nodig om sy skoene te maak. Gaan kry. Jy wat kan hy nie werk nie. Was reg op my maar, Mary. Die kereltjie is reg. As jy my velle vandag afvat, gaan jy nie net maande lank wag vir jou geld nie, maar jy kan dalk wag tot diep in aanstaande jaar, verstaan jy? Kom binne toe, Pinocchio. Baie boelie. Pas op vir jou, ek kom weer. Die onbeskofte man, maar is dit waar jy nie meer as een paar skoene op 'n dag kan maak nie, hè? Ag ja, toe ek jonk was, het ek baie maal 3 of 4 paar skoene per dag klaar gemaak, maar deesdae kry ek skaars 1 paar klaar. Maar dan sê jy mos nooit jou huur kan betaal nie. Ag, moenie jou bekommer nie, die man is nie van plan om my uit te smyt nie, want hy het 5 pynlike lidorings en net ek kan vir hom skoene maak wat hom nie druk nie. Kom nou, ons moet vir ons darm nou iets te ete maak of hoe? O ja, asseblief. Kom, Gina.
jy's honger, is smaak droogbrood heerlik. Ek weet daarom nie of die skoenmaker daai nare man kan vertrou nie, want ek is seker hy sal binnekort sy huur moet betaal of hy word nog nie uitgegooi. Ja, hy is 'n nare Is man. dit dan nie jammer vir Django nie? Ja, Ek dink regtig ons moet die skoenmaker probeer help. ek sou hom graag wou help, maar ek weet nie hoe nie. Pinocchio! En hoe dink jy moet ek 'n paar maande se huurgeld vir hom verdien? Ek's mos nie 'n skoenmaker nie. Of dink jy ek is? Het jy vergeet wat die goeie vee vir jou geleer het? As jy wil eet, moet jy werk. Ja, moenie jou so onnosel hou nie, want jy kan ook binne 'n paar dae skoenmaker word as jy wil. En toe het julle twee lekker geëet? Ja, baie lekker. Sê my Django, kan ek nie by jou leer hoe om skoene te maak nie? Hy kan jou help. Ja! Die arme Geppetto en die vee het al soveel bekommernis gehad, nou moet ek regtig iets goeds doen. Sal jy asseblief? Goed. Mannetjie, ek het vanmôre daar op die markplein al agter in my kop begin voel jy's 'n baie besonderse soort pop. En nou word jy skoenmaker. Regtig? By alle maps. Ja, maar wag 'n bietjie knapie, jy was sommer in 'n jattrap leer, maar dis harde werk om 'n skoenmaker te word. Toe maar, ek sien bang om hard te werk nie. Nou ja? Kyk nou mooi, so sny mense neer. Sien jy, dis soos die sool van 'n skoen lyk. Alle mapsticks, dis 'n grootte. Ja, maar is vir 'n groot man se voet. Toe kom, probeer jy nou. Regtig, gaan ek nou vir myself 'n paar skoene maak. So. Nou my voet, Aha. so om en om en om. Kyk hoe rond is my voet. Ag nee, wat doen jy nou? En nou? Oh. So werk mens die boorleer vas aan die sool. Dis baie werk en is glad nie so maklik as wat dit lyk nie. Daar's hy. Ai, dis 'n splinternuwe skoen en hy's klaar. Nee, wag 'n bietjie, hy is baie ver van klaar af. Nie klaar nie. Nou word hy eers oor die lees gespan sodat hy die regte vorm kan kry. O, nou sien ek ja. Ai, nou dit die vorm van 'n voet sien jy. Dink jy nou nog jy kan dit so vinnig leer? Ek weet nie so mooi nie. Ek begin nou self wonder of ek ooit 'n skoenmaker kan word. Moenie vir my sê jy gooi nou al tou op nie, Pinocchio, maar skaam jou. Probeer eers, man. Ja, wag, ek sal gou 'n paar maak en as er niemand pas nie, dan draak ek gemors maar self. Ai, dis hard. Ag, jy onnosel. Jy werk nou met beesvel. Wat verwag jy dan? Maar kan jy nie sien die garing is te lank nie? Ag, bly stil. Ag nee. Wag, ek sal jou help. Hier. Jy moet hom maar net aanhou draai, hy sal wel regkom. So, nou sit ons die hak aan. Een spyker na die ander. So mooi in 'n ry. Probeer jy bietjie? So. Ek sit die spyker hier. Ah, daar val die ding aan om. Staan nou so. Daar val hy alweer om. Toe. Wat is dit nou? Hoekom kan hy nie regop bly nie? Nou gaan ek hom styf vashou. Au, au, au. Hy daar.
weet dit is so baie werk om 'n paar skoene te maak nie. Nou, hoe kan 'n mens met minder werk meer skoene maak, hè? Dit lyk my dit werk. As die masjien klaar is, kan ek 5 paar skoene op een dag maak. Pinocchio, wat sit in slaap hier? So kom aan, word wakker. Kyk hoe werk Django. Toe nou. O ja. En nou? Maar dis nie 'n skoen wat jy daar maak nie. Nee, dit is nie, dis 'n geheim. Aha. Nee, Pinocchio, man, nee, jy wil jou alweer slim hou, maar jy moet liewer werk soos Django jou geleer het. Ag, toe hou nou jou snavel, Gina. Ek maak 'n masjien wat baie skoene te gelyk kan maak. Aha. Maar moenie jou verbeel, dis 'n maklike soort masjien om te maak nie. Ja, daar sit hulle. Klop, klop, meneer skoenmaker. 'n Briefie vir jou. Wag, ons moet loop, hy kom. Ja, hy kom. Wat sou dit wees? Dis 'n amptelike brief van die skoolhof wat sê hy: "Meneer, geliewe, 'n paar skoene vir elkeen van my skoolleerders te verskaf. Kom neem asseblief die maate van hul voete so gou doenlik." Maar dis 'n baie groot bestelling nie, om Django. Daarmee kan jy al jou skuld aan die huisbaas betaal. Maar 100 paar skoene sal meer as 100 dae neem om te maak. En die hof wil hê ek moet hulle binne 'n maand aflewer. Dis absoluut onmoontlik wat hy van my verwag. Nee, ons kan dit doen, om Django. Ons kan maklik binne 'n maand met al die skoene klaar wees. Nou ja, ek dink ek moet die skoolhof eers 'n bietjie gaan spreek. Sien jy, die plannetjie het mooi gewerk. Ek hoop as 'n paar wat my pas, Mario, ek loop op my sokkies. En nou, wat doen jy daarmee? Dis my masjien. Ek het 3 nagte lank aan hom gewerk sonder om te slaap. Ek hoop net my uitvindsel werk. Ja, nee, hy werk lekker. Maar wag. Die goed moet nog aankom. Oom Django gaan baie bly wees om hier in sy winkel 'n nuwe masjien te kry. Dink jy regtig mens kan met hierdie masjien skoene maak, hè? Ja, maar jy sien die masjien kan nog nie werk nie. Ek het nog 'n moeilike probleem om op te los. Hallo. Goeiemôre, my liewe Pinocchio. Dis wonderlik om julle twee weer te sien, hè. Ag nee, dis alweer 'n jakkals in die kat. En wat soek julle hier? Maar kyk nou net, word al die mense wat hier by julle wil kom koop op so 'n manier verwelkom, hè? Ek vrees jy is baie onbeskof met twee klante, Kom julle kerel. skoene koop? Ja. En ons betaal op die plek harde kontant. Alla mapsticks, 2 goue muntstukke. Waar kry jy hulle? Wat maak dit saak, hè? Maar omdat die mense ons vertel dat jy hier by die skoenmaker werk, het ons besluit om ons skoene by jou te koop. Reken 'n bietjie, mens kan maar net dankbaar wees vir sulke vriendskap. Pas op, hulle wil jou alweer 'n poets pak. Julle het verniet gekom want ons het nie vir julle 2 skoene nie. O, jy wil nie my geld hê nie. Toe maar, daar's baie skoenmakers wat skoene vir goud sal verkoop en ek is seker hulle sal maar net te bly wees. En jou baas gaan baie ontevrede wees. Ja. Mooi loop, Pinocchio. Hy wag so 'n bietjie julle ouens. Hoor jy daar?
Was dit jy nou van plan verander? Dis nou 'n slim kerel. Gaan julle regtig vir my die 2 goue muntstukke gee as ek vir julle skoene maak? Maar dit spreek tog van self en nie waar nie, Gato. Die reine waarheid. Jy maak die skoene terwyl ons twee vir ons. Stel jy. Ag my liewe vriend, jy weet maar so ver in pad ons moes loop net om hier by jou skoenmakersplekkie te kom, net om te wys hoe trots ons is op jou nuwe Reg, werk. ek sal julle help. As julle my sal betaal, maak ek nou julle skoene. Kom staan nou eers hier op. Ek moet eers mooi die voete se mate neem, verstaan jy? Goed dan. Wat van my? Wag eers. Volgende voet asseblief. Nou sê, Wat maak jy nou? ek staan nou so gerieflik. Toe nou, ek het nie tyd vir speletjies nie. Het jy dan vergeet dat ons jou klante is? En die klant is nooit verkeerd nie. Hoe moet ek vir julle werk as julle sulke slegte maniere het? Jy's baie gou op jou personeel, seun, en iemand wat betaal moet jy altyd mooi behandel of hy gaan koop iewers anders. Ja, Nee, moenie. Ek's jammer, ek sal aangaan. Ek's klaar. Ai, voete is aan vuil. Ag nee, hoe moet ek werk? Hou nou op met rondtrap. maar hoe moet ek maak jy kill my? Stil, onthou ons plan. Ek maak dit nie vergeet nie. Staan stil, ek is amper klaar. Ek kon dit nie meer hou nie. Hoe dink jy moet ek my werk klaarmaak? Nou ja, vergeet dan maar van hom en maak ten minste my skoene vir my klaar nou. Ja, waar moet ek uit die tweede kom? Gato, wag nou. Ons moet opskit voordat die skoenmaker weer terugkom. Jammer Mario, ek wil mos ook. O ja, wag. Ja, toe maar. Ja, boer maak 'n plan. Sien jy? So ja. My 2 voete. Ja, ek sien. Moenie staan en slaap nie aan die werk. Sjoe, maar hulle is darm onbeskof. Nou, dis nou ding die. Wag, laat ek sien. Ag nee, wat is nou Gato? Daar. Pinocchio, die skelms het die muntstukke van klei gemaak. Wat's dit nou? Ag nee, dis 'n nuwe soort geld, dis klein geld. So julle wou my met die nagemaakte geld bedrieg het, né? Nee, dis 'n misverstand. Toe my geweet het jy is besig met een of ander soort skelm. Dis kom ek ja. Kyk, ek moet om te sien. Dit is nie goue geld daai nie, né? Ek sal vir julle kry. Hulle moet nooit weer na my kom nie, hoor ek sê vir julle dit. Dis daarom vreeslik dat mense so vals en gemeen kan wees om vir 'n besige man so 'n brief te skryf. Wat gaan hier aan? Ag nee, laat die ou man eens terug. So, jy was die Galminus kom ja wat daardie brief geskryf het, hè? So. Ja, en so. Ek sal jou leer. En jy vat so. En so. En so. Dis veel goed. Kyk net wat 'n gemorsel hier in my winkel kom staan en maak het. Maar wat is daardie? Dis my masjien waarmee ons baie skoene kan maak. Ja. Kyk net 'n bietjie hoe mooi werk hy. So. Kyk net hoe word dit 'n skoen. Daar gaan hy. Hou nou mooi dop. Daar stamp hom. Dis klaar. Daar kom nog eene. En nog eene kom. Hoi, werk, sien jy? Dis 'n wonderlike uitvinding. Pinocchio, my kind, jy's jou gewig in goud werd. Maar nou moet ek nog iets vir ons uitvind, oom, om die sole op 'n of ander manier vinnig aan die boonste van die skoen vasgemaak te kry.
Ja, ek verstaan en dis nogal 'n taamlike ingewikkelde probleem, maar ons kan met jou masjien minstens 20 paar skoene per dag maak. Of miskien nog baie meer, daarom moet ons 'n plan maak, Pinocchio, nie waar nie? Pragtig. Ja. Daar is hy. My kind het my. Kies hom eens my nou. Nog een. Maar vir u ook. Help. Ja, ons moet weer in die pad val om Django, maar ek hoop dit gaan verder baie voorspoedig met die skoenfabriek. Baie dankie, my kind. Jy het my gehelp om baie ryk te word. Ja, ek wens ek en Gina kon 'n bietjie langer hier by oom gebly het, maar ons moet weer na arme Geppetto gaan soek, weet oom. Totsiens. Ja, mannetjie, en pas die geld mooi op wat ek vir julle gegee het. En wees versigtig, hoor. Die vee gaan so bly wees as hy dit alles hoor. Totsiens, Pinocchio, totsiens. Totsiens. En daar is ek en Pinocchio weer op pad om ou Geppetto te soek. Ons was verskriklik honger, maar gelukkig kom ons in 'n stad aan. Daar was 'n groot wedren aan die gang en die burgemeester was tog te bly toe Pinocchio ook wou saamhardloop. Toe die pistool knal, het almal weggespring. Maar ons het nie geweet dat die jakkals en die kat alweer 'n plannetjie in die mou gevoer het nie. Ek het die hele pad lekker onder Pinocchio se mus gery. Op pad het die jakkals en die kat vir Pinocchio 'n snytjie brood aangebied. Hy het dit so vinnig geëet dat hy maagpyn gekry het. Dit het gelyk of hy nie die wedren gaan wen nie. Die jakkals en die kat was ewig ontstel. Maar nou mag ek nie verder vertel nie.